Vandag doen ons rasionalisering van die noemer. Geniet die video. Rasionalisering van die noemer. Hoe rasionaliseer ek 'n noemer? Wat ek doen is, jy moet onthou, ek mag nooit in 'n breek 'n wortel in my noemergedeelte hê nie. So ek moet dit rasionaliseer. Nou wat rasionaliseer beteken is, raak ontslaaf van daai wortel onder. Hoe doen ek dit? Eintlik baie eenvoudig. Ek vat my breek en ek maal my teller en my noemer met daardie selfde wortel wat onder gestaan het. En dit wanneer ek nou een term onder in my breek het. En dan is dit maklik, 1 maal hierdie is net wortel 3 en wortel 3 maal wortel 3 is net 3. Onthou daai konsep. As ek wortel 4 het maal wortel 4, dan is dit 2 maal 2 en 2 maal 2 is net 4. So wanneer ek 2 wortels het wat identies is en ek maal hulle, dan kan ek die wortel weggooi. Die 2 term is bietjie trickier. Wat ek doen is, ek moet nou obviously ook maal, maar hierdie keer moet ek maal met 2 terme. Nou, die logika is maal met maal dit, maar dit is nie korrek nie. So ek gaan nie onder en bo maal met dieselfde breek nie, ek gaan hierdie teken verander. En jy gaan nou sien hoekom, miskien moet ek gaan wys. Kan jy onthou toe ons in graad 9 was, dink ek? Het ons die produk gekry van 2 hakies wat dieselfde is, my tekens verskil. En uiteindelik, as ek hierdie 2 goed met mekaar gemaal het, dan het ek so iets gekry en ek kon 'n afleiding maak hier. Wanneer ek 2 hakies het wat dieselfde is, maar my tekens verskil, kan ek net letterlik hom gaan kwadreer, die eerste term. Ek kan die laaste term kwadreer en ek kan 'n minus in die middel insit. So kon 'n mooi afleiding gemaak het. En hier is dieselfde, want ek het nou 2 hakies onder wat dieselfde is, en die tekens verskil, so dis 'n perfekte kandidaat vir hierdie kortpad. So ek gaan maal net gou bo, 1 maal hierdie wortel 3 plus 1 is net, wortel 3 plus 1. Maar onder gaan ons die eerste 2 terme met mekaar maal, wat net 3 is, plus maal en minus, 1 maal 1, so baie maklik. Ons het net die bo en die onderkant gemaal met dieselfde breek, maar ons het die teken verander. Okay. Kom ons gaan nou ietsie bietjie meer kompleks doen. Hulle sê toon aan dat dit gelyk is aan dat. So, onthou nou, wanneer hulle vir jou hulle gee die som en die antwoord, beteken ek moet net aan die een kant gaan werk. Ek moet gaan werk aan die linkerkant, of hulle kan sê bewys dat dit gelyk is aan dat. Dan gaan werk jy net aan die linkerkant. Nou dink aan die linkerkant het ek hierdie 2 breuke gehad. Nou die eerste breuk se noemer was net 'n x, so hom hoef ek nie te rasionaliseer nie, maar die tweede breuk se noemer was 'n wortel x daar. So hom moet ek rasionaliseer. En hoe rasionaliseer ons dit? Ons gaan maal die tweede breuk bo en onder met dieselfde wortel. Nou is ek dit vereenvoudig. Eerste breuk bly dieselfde, ek kon nie veel daar doen nie, maar die tweede breuk gaan ek bo maal en wortel x, maar wortel x is net x. En wat doen ons met 2 breuke waar my noemers dieselfde is? Skryf dit op 'n gemeenskaplike noemer en ons tel net daai 2 bymekaar omdat daar 'n plus tussen my 2 terme was. En dan kan ek sien, dit lyk soos my regterkant, so ek kan sê, ja, my linkerkant is gelyk aan my regterkant. Dit wil sê, as jy nou wil, hierdie is gelyk aan daai. Maar hierdie is gewoonlik voldoende. Okay, so kom ons gaan nou nog 'n eentjie aan. En dis meer wat ek dink in die eksamen kan wees. Hulle gee vir my 'n wortel, en hulle sê wortel 3 min 2 is gelyk aan x. Okay, nou, deur middel van substitusie gaan ek nou letterlik hierdie x moet vervang met daai min 3 min 2 en ek gaan hierdie x moet vervang met daai wortel 3 min 2. So kom ons begin. Ons gaan sê, goed, ons gaan nie x skryf nie. Ons gaan dit vervang met wortel 3 min 2, dat die x was gekwadreer, plus 1, alles op wortel 3 min 2 gekwadreer min 5. Onthou nou, ons vervang in die x se plekke net daai wortel 3 min 2. Nou moet jy nou nie 'n dom fout maak nie, daar's 'n wortel 3 min 2
'n hakie, 'n kwadraat buite, beteken skryf jy die wortel 2 keer, hierdie hakie 2 keer. Okay, wat nou 'n bietjie van 'n probleem is, want ek sien nou al klaar, ek gaan hier 2 hakies moet EBA, foil, wat jy dit ook al wil noem. Daar's geen kortpad hier nie, want my 2 hakies se tekens is identies. So geen kortpad vir dit nie. Ek gaan letterlik nou met bo en onder maal, soos ons altyd gedoen het, eerstes, middelstes, uiterstes, laastes, bo en onder die hele storie. Nou gaan probeer dit self. Ek gaan so bietjie deur hom hardloop. Wortel 3 maal wortel 3 is 3. Wortel 3 maal min 2 is min 2 wortel 3. Min 2 maal wortel 3 is min 2 wortel 3. En, hy vergeet ek van die helfte van my som. Plus 1, ekskuus julle. Okay, waar was ek? En dan min 2 maal min 2 is 'n positiewe 4, plus my 1 wat daar aan die einde was. Okay. Onder wortel 3 maal wortel 3 is 3. Wortel 3 maal min 2 is min 2 wortel 3. Min 2 maal wortel 3 is min 2 wortel 3. Min 2 maal min 2 is 4, min 5. Okay, nou moet ons 'n bietjie vereenvoudig. Nou, ek het 'n 3 hier, 'n 4 hier, en 'n 1, so dit lyk vir my soos 8, minus 2, en minus 2, is min 4 wortel 3. Alles op. Miskien maak ek met 'n ander kleur, dan is 'n bietjie van 'n geskribbel. Ek het hierdie 3, hierdie 4 en hierdie 5. Nou 3 plus 4 is ons 7, minus 5 behoort vir ons net 'n 2 te gee, as ek nou reg. 3, 7 met 2, ja. Okay, so ek het hier aangaan, so hierdie gaan vir ons 'n 2 gee, en dan min 4 wortel 3. So nou sit ek met 2 breuke wat ek nou, ek het 'n teller en 'n noemer, maar ek kan sien my teller is 'n dubbelgetal, is 2 terme. Ek moet rasionaliseer want ek het 'n wortel onder. So dit beteken ek gaan hierdie ene maal met sy die teken verander. Ek gaan hierdie een die teken moet verander, onthou die vorige som, dis beter om die tekens te gaan verander. En dan moet ek nou van hier af gou hierdie 2 hakies hierbo uitmaak. Kom ons gaan die onder. Onder is nou maklik, want onthou nou, ek het 2 hakies wat dieselfde is, maar die tekens verskil, so ek kan kortpad vat. Ek kan hom kwadreer, is 4 minus, en ek kan hierdie kwadreer. Min 4 maal min 4 gee vir my, is mos 16, en dan wortel 3 maal wortel 3 is net dit, so min 4, 16 maal 3, en hierbo gaan ek nou weer hierdie hele storie met maal 8 maal 2 is 16, die 8 plus, maal met die plus 4 wortel 3 is 32 wortel 3, en dan min 8 wortel 3, en dan min 16, en dan die wortel 3 maal die wortel 3 is net weer 3. Die hele spul mekaar gemaal. Kom ons gaan die onder aan. Kom ons vereenvoudig bietjie. Hier is dan 16 plus 32 wortel 3 minus 8 wortel 3 gee vir my 24 wortel 3's. 16 maal 3 gee vir my 48. En die onder is 4 minus 16 maal 3 gee vir my weer 48. Dink ek. Ja, korrek. Kom ons gaan nog 'n eentjie aan. Ek kan hierbo kan ek die 24 wortel 3 vorentoe skuif. Die 16 minus die 48 dink ek gee vir my minus 32. Ek moet dalk net my double check daar. Ek glo is korrek. Ja. En die onder 4 minus 48 gee vir ons minus 44. Nou lyk dit vir jou of dit reg is. Onthou, daar mag nooit 'n noemer, daar mag nooit 'n wortel onder wees nie. Daar mag nooit 'n minus wees nie. En ek wil altyd probeer my breuke vereenvoudig. Nou dink 'n bietjie, kom ons raak ontslaaf van daai minus. Kan ons eerder, ek kan al hierdie terme deel met 'n minus 4, dink ek. Ek dink ek kan, want as ek 24 vat en ek deel hom met 'n minus 4, dan kry ek min 8 wortel 3. En dan plus en 32 gedeel deur 4 gaan vir my, dit is 6 wortel 3. Hoe tel ek nou op?
jammer. Net gaan jy uitwees, so hierdie is 'n 6, ekskuus daaroor. 24 gedeel deur min 4 is 'n 6, jammer daaroor. So is 'n 6 min 6 word al 3 plus, en ek deel daai min 32 met 'n min 4, wat vir jou is dit, ek wil nie weer fout maak nie, dit is definitief 8 in die geval, alles op 11, en ek dink is altyd beter, as my wortel negatief is, om eerder my heelgetal voor te skryf, maar dit maak nie eintlik saak nie, ek hou nie daarvan, om eerste heelgetalle te skryf. En ek dink dis ons, ja, dit lyk min of meer reg. So net weer te recap, hierdie is 'n 1 term, ons maal bo en onder met dieselfde wortel, hier is 2 terme hier, ons maal bo en onder met dieselfde noemer, maar ons verander die teken. Hierdie is substitusie, jy doen 'n werk aan die linkerkant, want jy moet toon dat iets so geskryf kan word, en dan, hierdie is substitusie, hierdie was nie substitusie nie, hierdie was werk aan die linkerkant, hierdie was my substitusiesom, waar ek letterlik x moet vervang net met 'n wortel, en dan van daar af net vereenvoudig, en hou net mooi kop met jou tekens, toets jou antwoord aan die einde met jou calculator, as jy mag, as jy nie mag nie, werk net mooi stadig. Hoop jy dit geniet.